Goedemorgen, graad 11 en welkom bij vandaagse les. Goed, vandaag gaan ons die laatste deel doen van A Bed for Johnny. Ons het gister die stuk gelees, ons het van die vraag begin doen. So ons gaan vandaag die laatste deel van die vraag doen en dan gaan ons kyk naar die volgende kortverhaal, Koning van die Townships. Goed, so dit is ook in diezelfde boek die verneekend, dus in die volgende story. So, ek wil net weer vir jou wys, so die verneekend, dit is een boek met een klomp verhalen in. Nou, ons het gister A Bed for Johnny gedoen, wat ons nou gaan klaarmaak, en dan nummer 2, afdeling 2, Frikkie was wel Frikkie. Nummer 2, Koning van die Townships, die Rudy Daniels. Dit is wat ons vandaag ook nog gaan kijken. Goed. Goed, ons het gister A Bed for Johnny gedoen. Hier is die geskryfstuk, ek het dit nie uitgehaal nie, want as ons na die vraag kyk en ons gaan soek die antwoorde, laat ons weer kan terugverwijs daarna. Goed, kom ons kyk. Ons het hier so gehad, wie was die karakters wat met mekaar communiceer? Het jy dan iets gemaakt vandag, net om bykie julle geheue te verfris, bykie laat jy onthou waar het gegaan het? Daar deel een appel en een stuk brood voorzichtig in twee en sit dit tussen hulle neer. Goed, so daar was die ouwe oompie, dit was sy naam. Goed dan, hy het een paar sente by die car watch gekry. Die polisie kyk uit vir ons, hulle laai ons skool toe as hulle ons vang. So en iemand wat op skool moet nog wees, een kind, en sy naam is Johnny. So Dars en Johnny is die twee karakters wat hy een gesprek het met mekaar. Dan het jy dan iets vandag gemaakt, skryf hierdie sin in die korrekte Afrikaans oor, ons het gesê, het jy daarom iets gemaakt vandag? Daarom, D-A-R-E-M, daarom. Dan 1.2.2 sê vir volgende stelling waar of onwaar is en haal slechts een sin uit die tekst aan as bewys vir jou antwoord. Die een karakter vra of die ander een daarom daar die dag vir hulle kos gemaak het. Waar of onwaar, ons het gesê, dis onwaar, want dit gaan nie oor kos gemaak nie. Hy sê, het jy dan iets gemaak vandag? Dit gaan oor, het hy geld gemaak? Het hy geld gemaak? Dan sê nie, het jy dan kos gemaak nie, hy sê, het jy dan iets gemaak vandag? Dan 1.2.3, kies die regte antwoord, die kos wat hulle gaan eet, is hulle ontbijt, middagete of aandete, wel ons lees in hierdie stuk, hulle praat van, is erg in die winter, want is koud, as jy moet gaan slaap, en hulle sê van kartonne wat hulle op mekaar sit, en hulle uit die jas aangetrek, dat sy mouwe te lang is, so hulle was op pad om te gaan slaap, hy vraag, het hy iets gemaakt die dag, het hy geld gemaakt die dag, so ons kan sien, dis die einde van die dag, so wat sy ete gaan dit dan wees, ontbijt is in die ochend, middag ete in die middag, en aand ete in die aand voor hy gaan slaap, so hierdie gaan hulle aand ete wees, aand ete. Dan 1.3.1, die rede hoekom die appel en stuk droë brood mooi in twee gedeel word, is omdat daar, hoeveel mense aan die kos gaan eet? Twee, Johnny en die oompie, daar, so daar is twee mense wat gaan eet, dus so kom hulle dit in twee deel. Goed, dan die volgende een. Die kos is nie baie nie, maar word nog steeds gedeel. Een karaktertrek, wat uit die handeling spruit, is wat? Karaktertrek, een karakteristiek. So wat is een karaktertrek, kan ons hier so sien? Ons kan sien daar, of die oompie is, mededeelsaam. He likes to share his food with Johnny. So hy is mededeelsaam, hy deel sy kos. Goed, 1.4, waar reken jy kom die aandse aandete vandaan? Waar reken jy kom die aandse aandete vandaan? So waar het daars hierdie kos gekry, dink jy? Goed, hy het dit heel waarschijnlijk gekry by iemand wat voorbij hom gery het, iemand wat in een kar voorbij hom gery het en vir hom die kos gegee het. Goed, want hy staan, hy bedel partymal, so hy staan in die straat en hy vraag vir geld, so dit was waarschijnlijk een motoris, iemand wat vir hom die kos gegee het, toe hy gebedel het.
Want jy gaan nie vir jou appel en 'n stuk droë brood koop nie, né? Dis dalk iets wat iemand vir jou gaan gee. Dan 1.5.1, as 'n miljonair van 'n paar sente sou praat, sou hy waarskynlik 'n paar duisend rand bedoel. Wat bedoel die spreker in hierdie teks met 'n paar sente? Goed, so, hulle bedoel hierso, hulle sê dus as 'n miljonair, so dis iemand wat baie geld het, né? Van 'n paar sente sou praat. 'N miljonair, iemand wat verskriklik baie geld het, as hulle vir jou sê daai is 'n paar sente, dan gaan dit beteken dit is nie vir hulle baie geld nie. So dit gaan vir hom sê nou maar wees 5000 of 10000 of 20000 rand. Goed. Dis vir 'n miljonair 'n paar sente. Maar as mens kyk na iemand wat swaar kry, soos Johnny en Dorch, 'n paar sente gaan beteken 10 sent of 20 sent. Vir hulle gaan 'n paar duisend rand baie geld wees. Dit gaan nie net 'n paar sente wees nie. So hulle sê hierso, wat bedoel die spreker in hierdie teks met 'n paar sente? Hy bedoel, dit gaan nie vir daai persoon baie geld wees nie. Dis nie baie geld nie. Kom ons gaan kyk waar praat hy van 'n paar sente. Dat ons het seker maak waar uit hierdie gedeelte kom. As jy dit sien, sê vir my op watse bladsy of watse nommer, kom ons soek gaga waar sê hulle van die miljonair wat van 'n paar sente praat. Goed, hierdie gaan maar net oor daar binnenkant, dit gaan nie dit wees nie, kom ons kyk bykie voor dit nog. Goed, dit was toe hy in die winkel was, kom ons kyk gaga hier so, of hulle hier praat van 'n miljonair en 'n paar sente. Nee, hierso staan ook iets van sente nie so. Dit moet iets wees wat op die einde van die story deur die skrywer geskryf is. Goed. Soos dit moet soos die skrywer se eie woorde wees wat hy voel oor. So hier is nie iets wat hier staan van 'n paar sente nie. So kom ons kyk net gaga weer na die vraag. As 'n miljonair van 'n paar sente sou praat, sou hy waarskynlik 'n paar duisend rand bedoel. Wat bedoel die spreker in hierdie teks met 'n paar sente? O, hieronder is dit, ekskuus. Ek is weer blind vandag. Het 'n paar sente by die car wash gekry. So wat gaan daai paar sente vir ons beteken? As dit 'n miljonair is, wat sê 'n paar sente, dan gaan dit beteken 'n paar duisend rand. Maar hierso sê Johnny, hy het 'n paar sente by die car wash gekry. So wat beteken dit? Dit beteken regtig hy het net 'n paar sente gekry, soos 'n 10 sent en 'n 20. Goed. So dit is regtig net 'n paar sente. So hy het baie min geld gekry. Goed, so dit kom, wat bedoel hy hiermee? Dit bedoel hy het baie min geld daardie dag gekry. Baie min geld. So 'n paar sente gaan altyd beteken dis min geld. Maar vir party mense gaan dit beteken dis regtig net 10 of 20 sent en vir party mense hulle gaan dink min geld is soos 2000 of 5000 rand. Goed, so dit hang af van die persoon. Is dit iemand wat baie geld het? Is dit iemand wat sukkel? Goed, maar 'n paar sente beteken vir almal 'n bietjie geld. Net 'n bietjie geld, nie baie geld nie. Goed, 1.5.2, wat is dit wat die spreker gedoen het dat hy 'n paar sente gekry het? Wat het hy gesê? Hy het 'n paar sente by die car wash gekry. So wat het die ou gedoen? Waar het hy geld gekry? Wat het hy gedoen om geld te kry? Wat se werk het hy daar gedoen of wat het hy gedoen? Goed, my chatbox is oop. Sê bietjie vir my, wat dink julle? Wat het hy gedoen? As hy sê hy het 'n paar sente by die car wash gekry, wat het hy gedoen? Wat het hy gedoen om sy geld te kry? Wat se werk het hy daar gedoen?
Wat se werk doen jy as jy 'n car watch is? Wat se werk doen 'n mens as jy 'n car watch is? Slaap julle of weet julle nie wat ek sê nie of wat is die probleem? Goed, kom, wat se werk doen jy as jy 'n car watch is in Afrikaans? Wat noem ons dit in Afrikaans? Wat doen jy as jy 'n car watch is? Jy kry geld om wat te doen. Kom graad 11, tik, laat ek sien. Wat doen jy as ek vir jou sê jy is 'n car watch, jy kry geld want jy is 'n car watch. Wat se werk doen jy? Goed, Faiza, dankie dat jy probeer. Goed, onthou bietjie car watch. So wat doen 'n mens? Dis nie 'n car wash nie, dis 'n car watch. So wat doen hulle met die karre? Hulle doen wat? Hulle watch die karre. As jy 'n car watch, ja, dan kyk jy of die karre veilig is. So jy is 'n kar wag. 'n Kar wag. Goed, so onthou dit. 'n Car watch is 'n kar wag. Dit beteken hy kyk of jou kar veilig is. Hy pas jou kar op. Goed, dis sy werk wat hy doen. En dan as jy uit die winkel uitkom, dan gee jy vir hom geld omdat hy na jou kar gekyk het. So hy kyk dat daar nie iemand inbreek by jou kar nie, dat jou kar veilig is. Goed. Dankie Faiza dat jy bietjie deelneem. Kom, die res van julle moet nou bykom. Kom ons kyk. Die volgende een is 1.6. Die poliste kyk uit vir ons. Wat bedoel die spreker met hierdie woorde? Kies die regte moontlikheid uit die drie wat verskaf word en skryf het neer. So jy gaan net vir my sê nommer 1, 2 of 3. Die polisie beskerm hulle. Die polisie sorg dat hulle deurentyd veilig is of die polisie is op die uitkyk vir hulle. Die poliste kyk uit vir ons. As jy uitkyk vir iemand, wat beteken dit? As ek vir jou sê, ek kyk uit vir jou, dan beteken dit, ek kyk dat jy reg is. Ek is bekommerd of ek wil kyk dat jy veilig is. Goed, so die poliste kyk uit vir hulle. Hulle wil, die polisie wil kyk dat hulle reg en dat hulle veilig is, dat daar nie iets met hulle gebeur nie. So wat een gaan die regte antwoord wees? Die polisie beskerm hulle, die polisie sorg dat hulle deurentyd veilig is, of die polisie is op die uitkyk vir hulle. Watter een? 1, 2 of 3? So, luister, wie is vir jou sê, die polisie kyk uit vir ons, beteken die polisie kyk dat hulle veilig is. Hulle sorg dat hulle veilig is, laat daar nie iets met hulle gebeur nie. So wat die een gaan dit wees? Hulle word beskerm. 1, nommer 2, die polisie sorg dat hulle veilig is. Of nommer 3, die polisie is op die uitkyk vir hulle. Daar is hy, mooi Faiza. Nommer 2. Die polisie sorg dat hulle veilig is. Onthou, die laaste een, die polisie is op die uitkyk. Dit beteken die polisie ry rond en hy soek hulle. Dis nie wat die polisie hierso doen nie. Die polisie kyk dat hulle veilig is. Goed. Dan 1.7. Wie is die ons waarna in hierdie sin verwys word? Hy sê die polisie kyk uit vir ons. Van wie praat Johnny? Wie is die ons waarvan hy sê? Hy sê daar, die polisie kyk uit vir ons, hulle laai ons skool toe as hulle ons vang. So wie's ons? Van wie praat hy? Wie is die ons waarvan hy praat? Hy sê die polisie kyk uit vir hulle, so die polisie beskerm hulle en as hulle laai, as hulle hulle vang, laai hulle hulle op en hulle vat hulle skool toe. So wat sê wie, van wie praat Johnny daar? Wie's ons? Wat is, wie gaan die polisie oplaai en skool toe vat? Goed, die polisie gaan definitief nie vir die oompie, vir daars oplaai in skool toe vat nie, want hy is te oud. So wie gaan hulle oplaai om skool toe te vat? Wie gaan skool toe? Of wie is veronderstel om skool toe te gaan?
as jy 'n wat is, as jy 'n volwassene is of as jy 'n kind is. Wees veronderstel om skool toe te gaan. Goed, hulle sê 'n kind, baie mooi. So, hulle laai ons skool toe as hulle ons vang. Dit beteken, hy praat hier van kinders. Hy praat van kinders, want kinders gaan skool toe gaan. Maar hy praat nie van enige kind nie, van watse kind praat hy. Hy sê, as hulle ons vang, so wees die ons, kinders wat wat, kinders wat op straat bly, kinders wat nie, 'n huis het nie, so die straatkinders. So die kinders wat op straat bly, dit is die ons waarvan hy praat daar. Kinders wat op straat bly. Op straatkinders. Dan 1.8 verduidelik hierdie sin volledig, hulle laai ons skool toe as hulle ons vang. Die sin beteken, as die polisie hulle vang, dan vat hulle hulle skool toe. Hulle laai ons skool toe. Dit is hoe Johnny praat, hy bedoel, hulle word skool toe gevat. Hulle word skool toe gevat as hulle hulle gevang het. So hulle vat ons skool toe as hulle ons vang. Goed, en aan die bo, die laaste drie vrae, waar vind hierdie gesprek plaas? Waar vind hierdie gesprek plaas? Waar het hy in die oompie hieroor gepraat? Kom ons kyk gou-gou. Hierso sê hy, dankie oompie, hy steek sy dun arms, kom ons lees net gou-gou daai eerste deel weer. Die son het al geval, waar's oompie daars? Wonder Johnny, toe hy stywer teen die koue om die hoek van die supermark loop. Maar hier sit die ou, in die agterplaas, tussen die groot swart vullisdromme. Die dromme is 'n effense verskansing teen die buitende winterlig. Hy gaan soek dadelik warmte vir sy voete by die koleblik teen die muur. Sy voetsole is wit van die koue. Kom Johnny, maak plat daai bokse vanaand, maak ons 'n hoop bed. Sit hierdie stuk haardbord oor die dromme, dat ons somme 'n dak oor die kop ook. Goed, so hulle vra vir ons, waar vind hierdie hierso praat hulle? Het jy 'n paar sente by die Kawatch gekry? Die polisie kyk uit vir ons, hulle laai ons skool toe as hulle ons vang. So waar, hulle vra waar vind hierdie gesprek plaas? So ons kan lees hierso, die son het al geval, waar's oompie daars? Wonder Johnny toe stywe lyf teen die koue om die hoek van die supermark loop. Maar hier sit die ou, in die agterplaas tussen die groot swart vullisdromme. So waar sit hulle? Waar gaan hulle slaap? In die agterplaas, in die backyard, tussen die groot swart vullisdromme, between the rubbish bins. So dit is waar hulle vir hulle 'n bed maak. So dit is waar hulle met mekaar gesels, dis waar hulle wil slaap die aand. Goed. Die volgende enetjie, kom ons kyk het gou-gou daar. Noem nog een ander karakter in hierdie verhaal. Watter ander karakter praat hulle ook van in hierdie verhaal? Ons lees van Johnny en ons lees van oompie of van daars, dis dieselfde persoon, maar watter ander karakter, watter ander ou se naam, watter ander ou is ook in hierdie storie? Wat is sy naam? Murat, baie mooi, Murat. Hy is die ander karakter. En dan die laaste vraag, 1.11, uit die spreker se taalgebruik kan 'n mens aflei dat hulle tot die watse rasse groep behoort. So, wie praat met hierdie met so 'n aksent? Watse ras praat met so 'n aksent? Wat kan jy vir my sê, wie praat so? Hulle sê, kry vir Joe 'n stoel daar binne. Wie praat so? Joe. Jay en Joe. Watse ras praat so? Kry vir Joe 'n stoel daar binne. As jy hoor iemand praat so, dan weet jy hy is wat. Goed, wat sê julle? Kom, laat ek bietjie hoor. As ek vir jou sê, Jay moet bietjie dink wat jy doen. As ek vir jou sê, Jay, wie praat so? Watter ras praat so? Watter groep mense praat so? Jay en Joe.
Goed, onthou die ras gaan wees watter groep mense. Goed. So as ek vir jou sê dit is iets wat 'n sekere ras, 'n sekere groep, dit is volgens 'n ras, racial. Watter ras gaan so praat? 'N Ras is 'n ras. So byvoorbeeld wit mense is 'n ras. Swart mense is 'n ras. Wie is nog 'n ras? Wie praat soos wat hierdie ou gesê het? Jay Mujo, wie praat so? Goed, Faiza, wat denk jy, wat jy sê, jy dink dit is swart mense wat so praat, wat sê die res van julle, wie praat so? As ek vir jou sê, sorry Jay sal maar na iemand anders toe moet gaan, sorry Jay, Jay en Joe, wie praat so? Is dit wit mense, is dit swart mense, is dit kleerlinge? Kleerlinge is colors, nê? Nee? So wie praat so? Is dit wit mense, swart mense of is dit kleerlinge? Jay en Joe. Goed, kom ek help julle. Dit is kleerlinge. As mens in die Kaap is, dan daar is 'n ander manier wat kleerlinge praat. Hulle het 'n ander aksent, 'n ander manier van Afrikaans as wat sê nou maar wit mense praat of wat swart mense praat. Goed. So die kleerlinge praat van Jay en Joe en die poliste en Jackalas en sulke tipe goed. So hulle het hulle eie manier van praat. Dit is hoekom as jy sien hulle sê Jay of Joe, dan weet jy dit is kleerlinge. Goed, dit is hoe kleerlinge praat. Onthou dit. Goed, dit is dan 'n bed vir Johnny. Die volgende enetjie wat ons gaan doen, is daar enige vrae oor daai kort verhaal? Is daar iemand wat iets dalk nie verstaan nie? Is daar 'n vraag wat jy nie verstaan nie? Is daar 'n deel van die storie wat jy nie verstaan nie? As almal dit verstaan, sê vir my daar sit 'n sharp dat ek kan sien, ons kan aangaan. As jy verstaan wat in die storie aangaan en jy's reg met al die vrae, jy verstaan die vrae, sê net, sit dit vir my sharp daar, dan kan ek sien julle weet wat aangaan, excuse toe, en dan kan ons na die volgende story toe aangaan. Ek wil nie aangaan as daarvan julle is wat nie verstaan nie. So, laat ek gou sien, verstaan allemaal. Verstaan allemaal. Goed, niemand sê vir my enige iets nie, so ek gaan nou maar aanneem allemaal verstaan. Goed, ons gaan aangaan na die volgende een. Koning van die townships. A township is 'n woonbuurt, julle weet dit, né? Rudy Daniels het dit geskryf. 'n Onrustige afwagting. Ek gaan hierdie stuk weer alles deurlees en dan gaan ons weer daardeur gaan, dan gaan ek meer dit verduidelik wat die woorde beteken. 'n Onrustige afwagting hang oor Elsie's rivier. Want dis vandag die begrafnis van die berugte bendeleier, Jacob September, alias Seppi. Skoolhoofde in die omgewing sluit hulle skole vir die dag uit vrees, vernieuwde bende geweld, want wraakpraatjies lê die hele woonbuurt vol. Daar sal in elk geval geen skool kan wees nie, want te veel ouers het besluit om hulle kinders by die huis te hou. Die polisie teenwoordigheid in die woonbuurt herinner sterk aan die politieke onrus en riots in die 80er jare. 'N konvooi splinternuwe BMW's lei die lijkswa die kerkgrond binne, terwyl bendelede op aandag staan. 'N sarsie skote word in die lug ingevuur om nog meer aan 'n militêre begrafnis te herinner. Dit was nie heeltemal onverwags nie, toe Seppi, 'n atleties geboude 17-jarige graad 11 leerder, op daardie triestige Junie-oggend, sy boeke op meneer Braiden, sy rekeningkunde onderwyser, sy tafel kom plaas, het met die woorde, dis nou final. Menige keer, as Seppi voor skool by sy klas ingeglip het om privaat met hom te gesels, het al gedreig om die skool te verlaat. Fier en trots het hy daar gestaan.
Nie die bedremmelde, pathetiese figuur van iemand wat so pas handdoek ingegooi het nie. Nie heeltemal onverwags nie, want hy ken tog Seppie omstandighede in Elsie's rivier se flats baie goed. Een werklose pa en een dronk ma. Hy het nie veel aandag aan Seppie se woorde geskenk nie. Hy is een oorwerkte onderwijzer met oorvol klasse. Seppie is maar een van vele leerders wat die school vroeg verlaat en wat er verskil sal nog een skollie in Elsie's rivier toch maak. Of miskien was Seppie se geval anders, juist omdat hy een van sy meer intelligente leerders en kaptein van die rugbyspan was. Hy weet dat Seppie een gebore leier is en dat hy met die nodige hulp en leiding een belangrike leier in die gemeenskap sou kon word. Die skrif was seker reeds aan die muur toe hy opgehou het om rugby te speel. Nou is daar gedeelte bo die woorde geskryf, so ek kan nie sien wat daar staan nie. Sodat hy taxi guard kon seker sodat hy as 'n taxi guard kon gaan werk. En dan staan daar iets van, in elk geval, uitsuip. Seker vir geld wat hy in elk geval uitsuip. Goed, uit blote nieuwsgierigheid besluit meneer Bryden om die begrafenis by te woon, alhoewel sy gesonde verstand vir hom sê, dat dit riskant is. Want as die ander bendes jou by so begrafenis sien, soos een van die familie gaan plaas hy ook 'n blommiekie op die oorledene. Hy is net bezig om so by homself te reken, dat het een mooie lijk is, want hy het een prachtige pak kleren en das aan, en sy vingers, waar het voor sy bors gekruis is, het elkeen een gouden ring aan. Toe hy in die lijk sy gezicht kyk, groot en duidelijk, is op sy voorkop uitgetatoeëer. Kyk vir jou maase piep, piep, piep. Die grootste gedeelte van die diens gaan by hom verby, maar hy hoor daarom die pastoor praat van Cain en Abel, Bybelse gangs, en Brother Mao, wat die Egiptenaar vermoor het, maar die hemelpoorte in is. Snaaks genoeg, Seppie het nooit by enige spesifieke groep of bende by die skool aangesluit nie, alhoewel hy beslis nie 'n alleenloper was nie. Sy vriendekring was wyd as gevolg van sy gewildheid as rugbyspeler. Alhoewel hy dit nie toe besef het nie, het die ander leerders altyd meer as net 'n bietjie respek, of was het vrees, vir Seppie gehad. Nooit was hy openlik ongeskik of dreigend teenoor sy medeleerders nie, maar as hy subtiel iets laat val het, het die ander geluister. As 'n onderwyser aan 'n klas 'n sekere taak gee, is daar in enige klas altyd kinders wat hul tyd wil verkwis. Nie in Seppie se klas nie. Hy het net iets van rugby oefening gemompel en die hele klas was doodstil aan die werk. Hoekom dit nie toe by hom geregistreer het, die weet hy nie, maar een incident staan nou soos 'n seer vinger uit. Dit was tydens 'n groep werksessie. Een groep het tamelik luidruchtig hulle werk bespreek, maar nog voordat hy hulle kon aanspreek, het Seppie opgestaan, in hulle rigting gekyk en weer gaan sit. Onmiddellik het hulle bespreking tot 'n fluistertoon verdoof. Hiermee wil hy daarom nou nie voorgee dat Seppie 'n engeltjie was nie. Hy het ook met sy kwota dissiplinêre probleme gegee. Hy weet nie of dit net in sy klas was waar hy hom so goed gedra het nie, want sy kollegas het gereeld oor Seppie se gedrag gekla. Die hoof en van sy kollegas het dan ook gereeld gedreig om sy rugbyspelery te stop as dissiplinêre maatreël. Dan het hy maar weer gaan pleit met die argument dat Seppie die skool gaan verlaat en 'n skollie gaan word as hy moet ophou rugby speel. Van dit was eintlik al wat hom nog op skool gehou het. Hy het seker gekrul van lekkerte toe Seppie self besluit het om op te hou speel. Miskien moes hy meer notisie geneem het van Seppie se afskeidswoorde. Solank ek liewe sal meneer Schuyf loop in die Elsies. Verwyd begin aan hom knaag. Miskien kon hy hierdie toekomstige leier van 'n gewisse misdaad lewe gered het.
want gegee sy omstandighede was sy gedoem tot 'n bende lewe. Maar wie steer hom nou ook aan die bravade van 'n hoërskoolleerling? Toe die skote in die nag in Elsies rivier meer frequent geword het, het hy maar min daaraan gesteer, want daar was toch 'n skietstilstand tussen die verskillende bendes, deur die vredesvorm bewerkstellig. Verskillende bendes speel egter sokker teen mekaar en drink wyn en rook dagga dan saam na die wedstryd, althans, so het hy geredeneer. Oenskynlik het die inwoners van Elsies rivier in vrede geleef, alhoewel allemaal daarvan bewus was dat het maar 'n brose vrede was en dat die bendes nog steeds hulle onwettige bedrywighede voortgesit het. Toch was die inwoners tevrede, want ten minste hoef hulle nie meer saans op die vloer te geslaap het uit vrees vir dwaalkoels nie. Toe die skietery in die nag agter die afmetings van 'n volskaalse oorlog aangeneem het, het hy hem tot sy flatse leerders in die klas gewend, om die ware toedrag van sake uit te vind. Hy is meegedeel dat 'n nuwe bende, die Young Ones, besig was om oorlog te voer teen al die ander bendes, en hulle leier, Seppi. Hy was toe toch nie so verkeerd met die leierskapsrol wat Seppi in die gemeenskap sou vervul nie. Verskeie gerugte het die rondte gedoen, aangaande Seppi se doen en late. Ontsag was duidelik te bespeer wanneer sy naam in gesprekke opgeduik het, iets wat al hoe meer gebeur het. En hoe gereelder sy naam opgeduik het, hoe ontstellender het die stories geword. Stories van roof, moord en verkrachting. Nêrens was daar agter iets substantiefs nie, nie in die dagblaaie of gemeenskapskoerante nie. Nadat Elsies rivier maande lank in 'n oorlogs, wat staan daar? 'N oorlogs onne omskep. Oorlogszone omskep. Oké, okay, daai moet meer as een woord wees. So daai oorlogszone is een woord en omskep is nog 'n woord. So nadat Elsies rivier maande lank in 'n oorlogszone omskep was, het die skietery stelselmatig afgeneem totdat dit uiteindelik doodstil was. Hierdie ongemaklike stilte het hom genoop om hom weer eens tot sy informante in die klas te wend. Het die vredesforum weer daarin geslaag om vrede tussen die bendes te bewerkstellig? Van watter gangs praat meneer? Daar is net een gang in Elsies, en dis die Young Ones. Blykbaar het al die ander bendes of gevlug, of by die Young Ones aangesluit. As dit waar was, dat die wat die leerders hom vertel het, en hy glo hulle, want hulle was Seppi se klasmaats, en het nog steeds kontak met hom, al was sommige nou vreesbevange vir hom, was Seppi die magtigste persoon in Elsies rivier. Stadig aan het meer as net gerugte oor Seppi begin, versprei. Die radio, nuusblaaie, gemeenskapskoerante en selfs die televisie was vol berugte oor die berugte bendeleier Jacob September, alias Seppi. Verskeie arrestasies het gevolg, maar Seppi is nooit gevonnis nie, want weinig getuies het die moed gehad om teen hom te getuig, en daar was ook gerugte van polisiebeskerming, want wanneer die straat wel 'n waterdigte saak teen hom gehad het, het leers op onverklaarbare wyse weggeraak. In hierdie stadium het Seppi die polisie, sowel as die gemeenskap van Elsies rivier, in die palm van sy hand gehad, want hy was geen probleem nie. Hy was die alleenheerser oor die dwelmhandel in Elsies rivier. Dit het later gebleik dat die Young Ones al onwettige bedrywighede nie net tot Elsies rivier beperk het nie, want ander woonbuurte soos Ravensmead, Bishop Lywes en Bellaar het ook onder hulle beheer gekom, nie oral sonder geweld nie. 'N skoolseun, want dis nog steeds hoe hy Seppi beskou, het is nie net die woongebiede beheer nie, maar ook die polisie. Toch snaaks dat hy tydens hierdie tydperk van sy beheer oor die woonbuurte nie een keer vir Seppi raak geloop het nie. Slegs een keer het een van die leerlinge uit die bloute vir hom gesê, Seppi stuur groete. Vir 'n aantal maande was Seppi onaantastbaar
en het hy gedoen wat hy wil. Eindelijk het hy nie meer sy hande bevuil nie. Daarvoor het hy te veel luitenante gehad, wat maar te gretig was om sy bevele uit te voer. Een dag het hy echter weer sy guns afgehaal, soos hy dit gestel het, toe hy een jong dochter verkraag het. Seppi is in hegtenis geneem en die dochter onder politiebeskerming geplaas, aangesien sy die moed gehad het om teen hom te getuig. Dit het gelyk asof Seppi uiteindelik sy rieme stuif geloop het. Geen borgtog is aan hom toegestaan nie, en selfs sy goed betaalde prokureurs en advokate kon hom die keer nie red nie. Miskien uit nieuwsgierigheid of miskien meer om sy gewete te salf, het hy besluit om Seppi in die tronk te besoek, nadat een van die leerlinge kom sê dat Seppi vra, hy moet hom besoek. Fanny weet waaroor om met so berugte bendeleier te gesels nie, het hy Seppi gevra, waarom hy die meisie verkrag het, want hy het toch baie gewillige slagoffers gehad. Sy moes een les geleer word, want sy het daar hoog gehou en op my neergekyk. As hy verwag het om een berouvolle seun in die tronk aan te tref, het hy hom lelik misgis. Hy het een hardgebakte, straatwyse en doodsverachtende mens in die tronk agtergelaat. Twee daarna het die nuus hom bereik dat Seppi dood is. Die nuusblaaie, radio en televisie het dit uitbasyn dat die berugte bendeleier Jacob September alias Seppi in die tronk deur 'n ander bendelid vermoor is. In Elsie's rivier en omgeving was daar verligting en blydskap, alhoewel niemand dit hardop durf sê het nie. Mettertyd het die griesame besonderhede aan die lig gekom, hoe bendelede die moord beplan het, hoe dat naakte bendelede laat een nag na Seppi se bed gesluip het, een kussing oor sy gesig gedruk, om vastgedruk en sy keel met een vlijmskerp lepel afgesny het. Toe hy daar die tatoeëermerke op die lyk sy voorkop gesien het, het alle sympathie wat hy met Seppi gehad het, stadig maar seker uit hom verdwyn. Miskien het hy maar net gekry wat hy verdien het. Toch begin selfverwyt weer eens aan hom knaag as hy probeer sin maak uit die dood van Seppi. Iewers moet daar 'n les vir hom in wees. Miskien moet ek meer betrokke by my leerlinge se omstandighede wees, probeer hy om te wys maak. Maar dan klink Seppi se afskeidswoorde in die tronk helder en duidelik in sy ore. Meneer, ek kan maar môre wit biene wees. Ek worry nie, want vir 'n kort rukkie was ek koning van die townships. Goed. Ek weet hierdie is dalk hierdie stuk het nogal baie moeilike woorde in, een klomp woorde wat jy dalk nie gaan verstaan nie, dit is nogal groot woorde, moeilike woorde, maar ek gaan daar deurgaan en dan gaan ek dit vir jou verduidelik soos wat ons aangaan. So kom ons begin voor, Koning van die Townships. Goed, ons weet nou die stuk se naam is Koning van die Townships, en wie was die Koning van die Townships? Op die einde van die verhaal sien ons dit, dit was Seppi, Seppi. Goed, so kom ons kyk, een onrustige afwachting, een restless expectation, hang oor Elsie's rivier. Elsie's rivier, dit is in Kaapstad een kleerling woonbuurt, so dit is waar die kleerlinge bly, is in Elsie's rivier. Dit is vandag die begrafnis, die funeral van die beruchte bendeleider, die notorious gang leader. Jacob September, alias Seppi. Jacob September is sy regte naam, maar alias Seppi beteken, almal noem hom Seppi. Skoolhoofde in die omgeving, in die area, sluit hulle skole vir die dag, uit vrees, hulle is bang, vir hernieude bende geweld. They are scared for renewed gang violence. Hulle is bang, daar gaan weer gang violence, bende geweld wees, dis hoekom hulle die skole toemaak, hulle sluit die skole. Want wraakpraatjies lê die hele woonbuurt vol. Talk of revenge is being discussed all around in the township. Goed, so die klomp mense het gesê, daar gaan geweld wees, hulle moet oppas. Goed, so dis hoekom hulle die skole toemaak.
daar sal in elk geval geen skool kan wees nie, want te veel ouers, parents, het besluit om hulle kinders by die huis te hou. The parents decided to keep their kids at home. Die polisie teenwoordigheid, the police presence, in die woonbuurt, in die township, herinner sterk, it reminds, aan politieke onrust, die riots, wat in die 80er jare voorgekom het. 80er jare, dit beteken in 1980 tot 1989, so die 80er jare. Een konvooi splinternieuwe BMW's, een konvooi is een konvooi, splinternieuwe brand new. BMW's lei die lijkwa. Die lijkwa is wat? Die lijkwa is die kar waarin die lijk vervoer word. So die kar waarin die lijk vervoer word. Die lijkwa. Die kerkgrond binnen terwijl hulle bende, terwijl bendelede op aandag staan. Op aandag. Hulle, hoe staan hulle? Hulle staan reg op aandag, on attention. Goed. Een sarsie skote word die lig ingeveer. Een sarsie skote is salvo. So, hulle skiet een klomp skote in die lig in, om nog meer aan de militaire begrafenis te herinner. Wanneer gebeur dit? Je hebt al gezien op Flix, als iemand van die Weermacht, van die army dood is, en dit is sy begrafenis, dan skiet hulle met een geweer in die lig. Goed, so dit het te doen met militaire begrafenis, military funeral. Dan sê hulle daar, dit was nie heeltemal onverwachts nie, it wasn't totally unexpected, dat Sepi dood gaan nie. Een atletisch gebouwde 17-jarige graad 11 seun, op daardie trietsige juni ochend. Trietsig is a gloomy of a distressing morning. Toe hy sy boeke op meneer Breiden, sy rekeningkunde, accounting, onderwijzer, sy tafel kon plaas het met die woorde, dis nou final. Goed, so hy het sy boeke school toegebring, en hy het op die manier sy tafel kom sit en vir hom gesê, dis nou final, hy is klaar, hy gaan nie meer school toekom. Menige keer, dit beteken baie keer, many times, as Sepi nog voor school by sy klas ingeglip het, when he popped in, to talk in private, om privaat met hom te gesels, het hy al gedreig, he threatened to leave school, hy het gedreig om die school te verlaat. Fier en trots, upright and proud, het hy dan daar gestaan, nie met bedremmelde, pathetiese figuur, nie bedremmeld is bewildered, hy lyk of hy, sy skouertjies hang voor en toe, en hy is pathetisch, pathetic, wat soos pas handdoek ingegooi het nie, he gave up hope. So hy het nie so gelyk nie, dit het nie gelyk asof hy homself jammer kry, en asof hy dink hy het nog verloor, en hy gooi handdoek en hy gee op nie, glad nie. Hy het daar ingestap, regop, trots, en hy het gesê, dis final, hy is klaar met school, hy gaan nou nie meer aangaan nie. Nie helemaal onverwachts nie, want hy ken toch Sepi sy omstandighede, sy circumstances, in Elsie, would you leave me? In Elsie se flats baie goed, die flats is een woonstel eenheid, flats is een woonstel eenheid. Hy het een werkloose pa, unemployed, en een dronk ma. Hy het nie veel aandag aan Sepi se woorde geskenk nie, Hy het nie mooi geluister of eintlik homself gestuur aan nie. Hy het nie gewaarie wat Sepi vir hom sê nie. Hoekom nie? Want hy is moeg. Hy is overworked, hy is oorwerk en hy het te veel kinders in die klas. So hy is moeg. Hy wil nie nou hoor wat sy probleme het Sepi nie. Goed, graad 11, ons gaan môre verder aangaan. Ons is nou klaar met hierdie bladsy. Ons gaan môre die rest van hierdie story dan nou so bespreek en dan kyk na die vrae en die antwoorde. So maak asseblief seker dat jy môre ook ingeskakel het, en asseblief, as ek vir jou vra antwoord, dat ek kan sien, jy verstaan, en as jy nie verstaan, nie sê vir my, ek moet stop, jy verstaan nie, nou nie, ek moet net gaan weer sê, wat ook al jy nie verstaan nie, asseblief. Goed, as jy enige van die lesse gemis het, asseblief gaan kyk op YouTube, by Africa 10 Geeks, daar kan jy alles kry, en, jy kan ook dier die nuusbrief asseblief op datum gehou word wat aangaan. Goed, graad 11, dit is aan die einde van vandagse les, dan gaan ons môre verder aan, jylle moet 'n heerlike dag verder hê.
Tot ziens, groet elves.